In die vorige video is jy stap vir stap aan verwysings bekendgestel. Hierdie video gee weer 'n oorsig en bied spesifieke inligting oor hoe verwysingsstyle van mekaar verskil. Jy gaan ook meer leer oor die formatering van sekere bronnelysinskrywings. Teen hierdie tyd weet jy dat jy erkenning moet gee wanneer jy 'n bron in jou eie skryfwerk gebruik. Die formaat waarin jy dit doen hang af van die riglyne van die voorgeskrewe verwysingsstyl van jou studieprogram. Daar bestaan verskeie verwysingsstyle reg oor die wêreld. Voorbeelde van bekende style is die Harvard-verwysingsstyl, die styl van die American Psychological Association, oftewel die APA-styl, en ook voetnota-style, wat deur regslui gebruik word. Elkeen van hierdie style het sy eie formule of prosedures, waar volgens teksverwysings en bronnelysinskrywings geskep word. Voor ons kyk hoe hierdie style van mekaar verskil, gaan ons teksverwysings vlugtig hersien. As jy inligting van 'n ander bron gebruik, moet jy 'n teksverwysing in daardie sin insluit. Hierdie teksverwysing is 'n verkorte weergawe van die bronnelysinskrywing. Die doel van 'n teksverwysing is om bewys te lewer van die oorspronklike bron, sonder om al die bron se besonderhede in die teks in te sit. 'n Teksverwysing kan aan die begin of in die middel van 'n sin geplaas word. In hierdie gevalle is die outeur se van meestal deel van die sin. 'n Teksverwysing kan ook aan die einde van 'n sin geplaas word, voor die punt. Gewoonlik verskyn die outeur se van dan binne die hakkies. Jy moet die plasing van 'n teksverwysing goed deurdink. As 'n outeur se van deel is van jou sin, prioritiseer jy die outeur se mening. As jy die teksverwysing aan die einde van die sin in hakkies invoeg, word jou mening of jou interpretasie van die inligting beklemtoon. Kyk na hierdie twee voorbeelde. Volgens Healy, 2001, bladsy 17, is dit belangrik dat pasiënte weet dat hulle op gesondheidspraktisyns kan reken en hulle kan vertrou om gesondheidsprobleme aan te spreek. In hierdie sin word Healy se stelling bloot geparafraseer. Aangesien pasiënte dikwels weerloos en kwesbaar voel, is dit belangrik dat hulle vertroue het in gesondheidspraktisyns om gesondheidsprobleme aan te spreek. Healy, 2011, bladsy 17. In hierdie voorbeeld verwys die skrywer na pasiënte se weerloosheid tesame met die stelling van Healy. Dit wys hoe die skrywer sy of haar eie kennis integreer met die bron. Dit is noodsaaklik dat daar vir elke teksverwysing 'n ooreenstemmende bronnelysinskrywing is. Aangesien daarna Healy verwys word, moet die volledige inligting van Healy se teks in die bronnelysinskrywing wees. Elke verwysingsstyl het spesifieke riglyne vir die formaat van teksverwysings en bronnelysinskrywings. Hierdie riglyne is gewoonlik beskikbaar op die verwysingsstyl se webblad of by die inligtingkundige van jou fakulteit. Kom ons vergelyk die riglyne van 'n weergawe van die Harvard en die APA-styl. Hierdie teksverwysing is geformateer volgens die Harvard-riglyne. Soos jy kan sien, is die outeur se van eerste. Daarna volg die jaar waarin die bron gepubliseer is en die bladsynommer waarop die spesifieke inligting verskyn. Die jaar en bladsynommer word deur 'n dubbelpunt geskei. Volgens die riglyne van hierdie weergawe word bladsynommers by elke teksverwysing ingesluit. Teksverwysings volgens die APA-styl verskil effens van die Harvard-styl. Indien 'n teksverwysing in die begin of middel van 'n sin voorkom, word die bladsynommer aan die einde van die sin gegee. As 'n teksverwysing aan die einde van 'n sin geplaas word, is die volgorde van die inligting dieselfde as vir die Harvard-styl, maar die formaat lyk anders. Let op die twee kommas, die letter P en die punt. Volgens die APA-riglyne is bladsynommers net nodig as die inligting waarna jy verwys op 'n spesifieke bladsy verskyn. As jy byvoorbeeld verwys na die outeur se breë mening oor 'n saak, is net die outeur se van en jaar van publikasie nodig. Die bronnelys is 'n noodsaaklike deel van enige akademiese dokument. Wanneer jy 'n bronnelys saamstel, moet jy let op die fyn detail van die verwysingsstyl se riglyne. Hierdie is 'n bronnelys volgens 'n weergawe van Harvard. Let op die formaat van 'n akademiese tydskrifartikel. Sien jy dat die tweede en derde outeur geskei word deur 'n ampersand? Dan volg die jaar van publikasie, die titel van die artikel en die naam van die akademiese tydskrif
waarin die artikel verskyn het. Die naam van die akademiese joernaal is kursief. Die volume en nommer van die spesifieke uitgawe word ook gelys. Die bladsynommers van die artikel is laaste aan die beurt en word vooraf gegaan deur 'n dubbelpunt. Let daarop dat alle bronnelys inskrywings eindig met 'n punt. So lyk 'n bronnelys volgens die riglyne van die APA-styl se 6de uitgawe. Kom ons kyk weer na die formaat van 'n joernaalartikel. Albei style lys die outeurs op dieselfde manier, maar kyk na die inkeping van die APA-styl. Die datum is in hakkies. Die titel van die artikel word volgende gelys en die naam van die joernaal is ook kursief. Daar is enkele verskille in die formaat van die volume en bladsynommers. Daar is onder andere nie 'n dubbelpunt nie. Hoopelik is die formatering van bronnelysinskrywings nou vir jou duideliker. Verwysingsstyle het sekere riglyne vir hoe akademiese joernaalartikels, webtuistes, video's, boeke en koerantartikels in die bronnelys moet lyk. Die goeie nuus is dat jy nie die voorskrifte van Harvard, APA of enige ander styl uit jou kop uit moet ken nie. Volg bloot die riglyne wat in die stylgids uiteengesit word, noukeurig.